Welkom terug. Kan die mens saam met jakkelse boer of moet hulle voor die voet afgemaai word? Is daar een oplossing voor die conflict tussen boer en jakkels? Ons was in die Kanavan district in die Karoo om te gaan uitvind. Nou het ek maar ou wat in die nacht kom skiet by my. Ik probeer maar om altijd een permanente jachter te hê, soos een spoorsnijer, wat slagijster stel. Maar die nachtskiet werk lekker, want omdat jy geëlektrificeer het, kan jy vinnig identificeer waar jy probleem het. So jy sê vir hom, of jy gaan saam en jy op die sekere plek, jy weet precies plus minus waar om te roep. En die sukses is dan, sal ek dan sê, is beter. Nachtjachters gebruik een roeptoestel om jakkelse nader te lok. Luidsprekers word die eind van die bakkie af in die veld neergesit en klanke van verskillende prooi, soos hase of lammers, as ook jakkelsroepe, word gespeel. As jy nie weet waar die jakkels loop, gaan jy hom ook nie kry. En dan kom ek maar uit en dan kom soek ons die jakkels. As die wind nou die noorde uitkom, sal jy sorg dat jy in die suidekant van die plaas inkom, want as hy vir jou geruik het, dan ga jy nie weer voor hom sommer inkry nie. Ek skiet huidiglik met een nagsigtelescoop. Vir hierdie tyd van die jaar is het makkeliker, want as hulle licht, te veel ligte en goeie sien, dan raak hulle ski. Dan kom hulle nie so makkelijk in. So dit is makkeliker as jy met een nagsig teleskoop skiet met een infrarooi licht, dan die frekwensie is anders, dan hulle sien het nie so makkelijk. Want die glare wat die licht maak, as jy nou skyn in die veld, dan maak jy ons so sien die bosse se skare weer. En as nou die goeie is, dan sien hulle dit en dan raak hulle bang. Het ek nou so geverf met die waterverf, dat hy nie, as die maan nou uitkom, dan weer kaats dit op die bakkie, dan blink dit, en dit trek aandag. Nee, dit is ongelooflik as jy kyk hoe hy jakkels na hy eister toe gaan. Wat hy vermoed as hy eister, hoe hy hom met sy voete begin grawe. Tot by die eister, na sien die eister, dan gaan hy nie. Daar is een baie groot tekort aan spoorsnijjagters. Dit is iets wat dier een ouwe generatie gedoen was. Aan ons voetlopers, nie ook maar betijde kere. Vang hem ook nie sanger aan. Kijk, jy moet ook eers jou veldse slag. Moet jy ook het voor jy carrière vang. Ja, jy nie sy slag het, die sikkel het. Hy moet kijk, as die jakkels slim, as hy slim is, dan moet jy samendom slim wees. As jy vir hom gauw vang, los die lijn, kijk waar hy deurkryp, daar sal jy een stasie krijgen. Dis sy pie en sy mis. Stel jy net daar. Die ander goedjes kom by die bos voorbij. Ook die daar laat, jy gaat hulle deur. En as hy kom, kom hier aan naar hy bos toe. Die vang hem met sy eie mis op. As jy sien hy mis, hierso kan jy maar net hy mis wat in jou stelblikkie, en dan kan jy maar net jou mis verskuif. En jy maar op een ander bosie loop neer, so daar vang jy hem ook. Hy weet hy mis nou hier te nie gemis, nou kom stop hier by die bos, nou wil hy reik wie die aan hier gemis. Nou net daar, dan vang jy op. Ek miskien so 4-5 vang een maand, dan staan ek daar mooi. Ten 800 rand te jakkels of ten 1000 rand te jakkels. Een jakkels is een baie intelligente dier. Ek het nie geweet, een jakkels is so intelligent nie, en hy raak net slimmer. Dit voel vir my hulle word net al hoe beter, en skelmer, en hulle is skiediere. En dan het ek ook weer geleer hoe mooie jakkels is. As jy hom van naby af sien, hoe hy sy pels lyk, is daarom met 'n wonderlike dier. Hy raak al hoe slimmer, ons leer hulle slimmer. Ek weet, ek dink in die dierewereld, is hulle al seker met doktersgrade. Nee, dit is baie slim. Dit is super jakkels wat ons deel. Hy is maar vlamskerp, jy kan hom ook nie. As jy hom mis geskiet het, dan is dit verby. Die kans dat jy hom weer gaan inroep is maar baie skraal. Hy ruik jou, hy kom agter as jy 'n nuwe triek het. Hy gaan aanpas. Dis vir my een van die aanpasbare diere wat ek al ooit gesien het. Nee, daar is 'n bewondering vir die dier. Ek bedoel, dis 'n verskriklike slinkse dier. Hulle oorleef vir jare in hierdie Karoo, in hierdie omgewing van ons, en die mense maak hulle by die hordes dood, so hulle pas aan. Hulle is nou een goeie voorbeeld van survival of the fittest. Dit is een prachtige dier. Hy is net baie stout, maar hy kan op letterlik omtrent enige ding oorleef. As ons hulle skiet, dan moet jy altyd kyk wat is hulle pens inhoud en sulke goed. En het is interessant om te sien
wat so goed hulle alles vreet om mee te oorleef. Jare is het nou. Baie doringboompele is na soos die veel lammers en insekte en voeltjies en hase en goedie, dan sal hulle pele vreet. Net hy skoon heilige doringboompele. Man raak regtig bitterlik kwaad vir hulle. Jy vloek hulle, maar hulle sê mos nou jy mag hulle nie vloek nie. Nee, jakkals, ek is maar lief vir diere oor die algemeen. Maar jakkals, hy maak my seer. Mens ontwikkel maar so haat vir 'n jakkals in jouself. Hier is so binnekant. Ja, jy kom maar mislik by die huis aan, so hulle versteur my ekosisteem ook. So, dit is nie lekker nie, maar ek het nie haat vir hulle, vir die dier self nie. Ja. Maar dit wat hulle aan jou diere doen en dit wat hulle aan ons doen, en omdat dit so 'n helse invloed het op ons gesinne, op ons werkers, op ons hele boerdery, vir ons jong ouppies wat nou kudde draai bou, maak dit jou maar eintlik hartseer en dit maak jou moedeloos party daar. Wat ek wel kan sê is ek het baie meer respek gekry vir 'n jakkals en ek wens ek was so slim soos hy. Hy's net mooi. Maar gou nie vreeslik. Dis oor 'n man sulke druk as jy. Maar as hy nou net kan mak wees soos 'n hond daarom. Dit sal enige mens hou van. Ek sou graag vir hom vra, kan hy vir homself met iets anders besig hou as net jaggie so. Of kom kos vra by die huis, dan sal ek ook vir hom gee. Maar ek meen, as ek nou 'n antwoord van hom kon kry, sou ek dit gelaik het. So hulle sê 'n boer maak 'n plan, maar 'n jakkals het 'n plan. So kom die mense kanavond toe, die groenes om net te sê, maar julle moet nou ophou die jakkals se doodmaak want hierdie kan nie so aangaan nie. Dit is deel van die natuur, dis nie reg nie. Ons gaan nou kom en ons gaan al die jakkalse wat daar is, gaan ons steriliseer. Net van hulle, laat hulle nie so baie kleintjies kry nie. Toe spring die een ouma agter in die saal op en sê: "Mevrou, die probleem is nie dat hulle ons skaap spyker nie, hulle vreet hulle." Daar is duidelik geen maklike antwoorde nie. Kaapenaars byvoorbeeld wat deur Bobbiane getuister word in die suidelike voorstede, verstaan dat die konflik tussen mens en dier 'n moeilike kwessie is. Boere en wetenskaplikes, dierkundiges gaan moet sit en by 'n oplossing uitkom vir die jakkals kwessie. Maar dit maak nie saak wat jy dink nie. Die jakkals is 'n wonderlike dier, slim en aanpasbaar en sit gereeld die mens ore aan. Stuur vir ons jou jakkals storie na prontuit@actueel.tv of deel dit op sosiale media. Tot volgende week, totsiens.